Dat ek gepraat saam met my. Want die Here saam met my. Halleluja man, want die man is die Here saam met my. Dit van jou probleme hier kom. Kom rondom, nou kyk jy wat kom. Vergeet dan jou probleme hier kom. Kom rondom, nou kyk jy wat kom. Komt die Here saam met my. Halleluja man, want die man die Here saam met my. Ai, komt die Here saam met my. Halleluja man, want die man die Here saam met my. Ai man, vergeet van jou probleme hier kom. Kom rondom, nou kyk jy wat kom. Halleluja! Halleluja! Vergeet van jou probleme en kom. Jesus is in jou. Halleluja! Kom ons gee nog die Here so lekker hande prys. Halleluja! Prys die Here. Ek wil gou sing. En ek wil voor julle sing. As daar een van hierdie dierbares wat kom gaan bemoedig. As daar een van hierdie dierbares meer as 3 minute bemoedig, dan speel ons om toe. Of waar? Het julle gehoor hoe kinders? Amen. Ek het net met die manne gepraat. Ek het niks met julle gepraat. My Lord. Maar nou wil ek vir julle, kom ons hou op onder 3 minute. Amen. As hy jong mens kom staan so lank hier. Die eerste jong man. Die eerste jong dame. Die jong suster. So, Is hy jong suster? Is hy jong broer? ja. Kom aan, welkom. Geseën, geseën. Wanneer hoor ons? Prys die Here. Ons hoor aan nooit. Kom ons gee die Here prys. Kom ons gee die Here prys. Hy werd om geprys te word. En hy werd om ten volle aangeneem te word. Hy is nog dieselfde Jesus. Onveranderlik. Hy is. Hy is onveranderlik. Jesus. Halleluja. Yes, kom ons gee die Here nog 'n prys. Nee, hy is vir my die waarheid. Kom ons gee die Here 'n prys. Halleluja. Jesus. Ek wil die Fitness familie groet. Die diensleier is gegroet, elke man van die Here. Na die roeping wat God hom gelei het, die moeders is gegroet. Die profete, die jong mense in die Sondagskool is gegroet. Jesus maak die storm stil. Terwyl ek in die kerk sit, vra vir die Here, Here, gee my 'n woord vir my verse familie. Halleluja. Kom ons gee die Here nog 'n prys. Jesus. En die Heilige Gees roep, Jesus maak die storm stil. Yes, die feeste se woning as in 'n storm van seer. Halleluja. Jesus, Jesus. Terwyl Jesus met sy disippels op die see was. Yes. Sy gaan net 'n bietjie terug lê. Ja, yes, halleluja. En my feeste familie moet my hoor. Uit jou storm. Sê Jesus die woord. En hy sê net 'n bietjie terug lê. Om te kyk wat maak die feeste familie. Ai, die man hoor my nie, man. Laat die feeste familie lê. Aan die woord van vanmôre. Laat die feeste familie opstaan. Halleluja. Ek weet ma was 'n vrou wat die Here gedien het. Sy het gedien. En sy Ek sê vir die man vandag daar by die werk. Kwaai, kwaai. Ek sê ek voel nie meer dieselfde nie. Ek sê vir die Here, maar die dood maak seer. Ek verloor my kassakie. Ek sê Here, maar ek wil nie meer as nie. Sit in area terwyl ek tussen het op Engelse mense sit. En partykeer dan gooi Engels my ook so die kant toe. Maar as jy my gehoorsaam het, ek mos nie Engels lekker gekry nie. Yes. Maar my moediging is, terwyl Jesus in julle storm arriveer, as jy voel jy raak moeg, maak vir Jesus wakker in die storm. Maak Jesus wakker. in die Here seën. Ons kan die pryse hou, familie. Ons kan beter doen. Halleluja. Die Here van die tale. Blank en maar ster. Hy is die soekwoord van Salon. Die man van die God van hoogtes. Jesus is sy naam. Halleluja. Seën groete in Jesus naam. Ek begroet ons onsigbare gas, naamlik die Heilige Gees. Yes. Dan begroet ek pastor en leider Jakob, pastoor Jakob. Broer Jakob, ek is wonderlik begroet in jou onfeilbare naam van ons koning Jesus. Die naam wie die hel en die dood oorwin het. Die naam wie die bande van die dood vernietig. En vir ons die paradijs open. Halleluja. Nou ek het vanaand 'n woord vir die familie. En het ek 'n woord vir ons wat hier vanaand is. My woord aan die familie is. My woord aan die familie is. Die woord van die Here sê dat hy gee die vermoeides krag en hy vermenigvuldig die sterkes. Hallo, iemand moet my verstaan, hy gee die vermoeides krag en hy vermenigvuldig die sterkes. So met ander woorde, hy is nooit swak nie. Halleluja, die kerk hoor my nie. Hy is nooit swak nie. Want die wat swak is, die het krag. En die wie krag het, krijg nog krag. Halleluja. Ek wil die Bybel familie sê, jy is nooit swak nie. Wanneer mense op weg stap, wanneer ons almal na ons huise toe gaan, en wanneer julle alleen is, as julle nooit swak nie. Wanneer die verdrukking hoog is, as julle nooit swak nie. Wanneer die seer daar is, as julle nooit swak nie. Halleluja, wat is 'n belofte van die Here aan ons maak. Dan het ek 'n woord vir ons wat hier is. Halleluja. Ek het hierdie woord saamgebring. Hy sê dat wat sal jou antwoord wees? Hierdie naam is 'n toegraf en jou naam is nie in die boek van die lewe nie. Ek gaan myself herhaal. Wat sal die antwoord wees? Hierdie naam is 'n toegraf en jou naam is nie in die boek van die lewe nie. Die Bybel kom, die Bybel verklaar en hy sê die ding dat Lazarus is 'n boewenaar. Met ander woorde, hy is arm. Hy het nie die rykdom wat anders het nie. Amen. Hy het nie die rykdom wat anders het nie. Oh yes. Jesus. En die Bybel sê dat terwyl Lazarus elke dag homself bevind voor die poorte van die ryk man. Jesus, iemand hoor my nie. Terwyl Lazarus homself elke dag bevind by die poorte van die ryk man, sê die ryk man, ek kan so sien my gees is hoog. Dat elke keer as die ryk man verbykom, dan kyk niks van ou Lazarus nie. Want Lazarus het ons nog niks nie. Hy stink omdat hy arm was. Halleluja. Maar baie keer kyk ons die boewenaar net omdat hy so is. Maar wat vir my ontvang as familie. Dat die ryk man het antwoord oor die Bybel nie. Amen. Die ryk man het antwoord. Halleluja. Die ryk man. En Lazarus wat niks het nie. Hy word genoem. Sy naam word gemention. Dat kom terug op die vraag, wat sal die antwoord wees? Die naam is 'n toegraf en die naam is in die boek van die lewe nie. Die Bybel sê terwyl Lazarus daar is in die tweede fase. Amen. Lazarus is daar in die tweede fase. En die ryk man sê dat terwyl hy gaan, sien hy op dat hier is Lazarus nou. Amen. Hy kyk op en hy sien dat Lazarus sit aan die regterhand van die Vader. Halleluja, terwyl hy brand, roep hy uit. Hy sê dat ja, kan nie net van Lazarus stuur om my broers te gaan waarsku nie. Halleluja. Hy roep uit. Hy vra, Here, kan jy net my broers gaan waarsku nie? Dat hy wat ek nou is, het ek nie die rykdom nie. Hier het ek nie nou al hierdie, ek kan nie nou weer alles uitstuur nie. Ek het nie nou weer die mag wat ek gehad het nie. Halleluja, maar later, wat niks gehad het in die realiteit nie. Hy sit nou aan die regterhand van die Vader. Lazarus het seker gemaak dat die tweede maal, die naam is, sy naam is in die boek van die lewe. Lazarus het seker gemaak dat sy naam is in die boek van die lewe. Ek is hier om vir iemand te vra, wat sal die antwoord wees? Die naam is 'n toegraf en jou naam is nie in die boek van die lewe nie. Die Here vat my Anna weg om iemand 'n boodskap te bring. Die Here vat my Anna weg om 'n boodskap te bring. Hy neem 'n lewe om 'n lewe te kry. Halleluja, die kerk hoor my nie. Die kerk hoor my nie. Jesus is hier. Vat die geleentheid. Jou kans is hier. Laat hy verby gaan nie. Die Here sê. Dankie wonder God. Dankie Here. Hallelujah. Jesus, Jesus. Praise Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kom ons gee die Here so lekker hande vry. Halleluja. Prys die Here. Is daar mama? Prys die Here. Afsluitjie se dogter. O, Rabboni! Mooi is die Here. Daar is niemand soos die Here. Oh yes. Hy is die blink môrester. Hy is die soet roos van Sharon. Hy is die een wat die hoeksteen was. En hy word genoem wonderbaar, Raadsman, sterke God, ewige Vader. En hy is die vredevors. Want ons die vrede het nie, kan hy Jesus vrede. En hy gee ons die vrede. En alle verstand het jou oorgegaan. En as ons hier pa het, nie, as ons aardse pa, as Maria sy ewige Vader, oh, Heer, ons prys U. My begroeting is aan die bedroefde familie. Die Heilige Gees is gegroet. Die kaptein is gegroet aan die boot. Alle manne en vroue van die Here aan hulle verskillende kapasiteit is wonderlik gegroet. Die jeug, die mamas, die sonnaskool is wonderlik gegroet. Elke nywe wat vanaand hier staan. Dis vanaand hier nie van nie. Omdat die Here is op hierdie plek. Oh yes. Sy het die gevoel het hier. En sy het die uitgevat. As het jou pa. Kan aanskou dat die Here, bly die Here. Sister Nadia, bedroefde familie. Musikante, julle is so wonderlik gegroet. En die salwing van die Here lê op julle se hande. Kan jy nou die waar is daai tyd? As jy in die huis van die Here gekom het. Oh yes. En dit het lekker gespeel het. Nou so. Was daar gebid vir jou? Oh yes. Oh Want yes. dan het jy waar gewees. Dan het jy waar gewees, maar daar was vir jou gebid. Ja, kan aanskou terwyl ek Saterdag hier kom. Dankie vir diegene wat vir my aangestuur het dat ma is weg. Kan aanskou dat die woord van die Here sê, God soek 'n man en 'n vrou. Hy soek 'n man, maar hy soek ook 'n vrou wat 'n muur kan bou. En maar Allah die muur gebou. Halleluja! Wat is dit hier? Oh, Here, ons prys U. Hy het sy bakkies se stukken gery vir die werk van die Here. En dan as die man van die Here gekom het, het hy sy hande so gevry. Halleluja. Maar plate ai! Wat bedeel jou? Hy sê, ai ma, hy was so nederig. Hy was so nederig. En dan kom maar Anna. Dan kom hulle laat in die huis van die Here. Maar hulle is daar. Ai! Here. En daai tyd is die vrou van die Here so. Daar kom sy. Hy sê, "Ah, ai! Hier kom 'n man. Here! Ai, hulle was laat. Maar wat het was? Hulle was in die huis van die Here. En dan kom en dan sien ek Nadia. Dit het nie maklik gehad nie. En verloste volk. Het sy nie maklik gehad Ons het haar gevoel, ons het haar gevoel. Maklik gehad, my sus. Nadia, het dit nie maklik Ons het glad nie julle gespeel. Ek getuie. Maar vanaand is dit tog. Maar het die pad gestap. As die waarheid. As jy in die laaste tyd nie miskien so physically, maar hartklop. En dan wil sy by die huis van die Here uitgekom. Al het sy ook geoefen. Het sy uitgekom. En dan moet Nadia net vir my kom. Maar my vraag vanaand, wil ek aansluit by die jong man van die storm? En terwyl Jesus sy disippels vat en hy lei hulle, kinders van die Here, dan kom die storm. Is waar. En dit is 'n kind van die Here. Sy volg Wat die praat. Jesus se voetspore. Maar hoor wat sê die woord van die Here. Jesus vat sy disippels en hy lei hulle in die skuit. Hy lei hulle. Hulle het hom gevolg. En toe die storm daar is, toe die storm, man van die Here, toe die storm daar is, toe sê hy in slaap. En met my het het so gegaan. Die een storm is nog nie klaar nie. Dan is die ander storm daar. My Lord. En ek ondersoek myself. Ek sê, Here, apostel Dan, en ek vra. My Toe my Savior. broers met my gaan dat ek moet voorkom. Aha. Social workers. Henkie en Dijken. God die goed doen. Sy kan nie huis op 'n sellie nie. Sy kan nie. Maar dit is van mama's gelos. Daar sy. As hulle kom, vat plaat hulle net Ek so. moet Vat gou so 2 minute. tog net bly in die lyn. Want hulle wil 'n binnepos maak. Aha. Dit was die huis van die Dit was die huis van die Here. Die Here. Ek sê jou dat ons gaan nee, God. En as jy gesondig het, word jy in die venster En oor die uitgegooi. Vrou, is mooi. Wil ek vir julle En as sê, 'n ander en Jesus is in die storm, hy is aan die slag. En die storms kom. En die storms kom. En die storms gaan. Hulle hardloop soms so in mekaar. In mekaar. En ek vra, Here, is ek nog? Storm kom toe aan. Maar hoor hier wat sê die woord van die Here. Storm. Jesus gaan nie die storm wegvat nie. Want hy wil, jy moet Jesus vat. En in die storm Jy moet jy maar as persoon, deurdruk. as jou zaligmaker, as jou aangeroepen, jy as 'n individual, you must find Jesus in your soul. Vanaand gaan sê, jou storm gaan nie weg nie. Nadia, die storms is hier. Oh, julle het gedien, maar het gedien, die storm Julle het is hier. gedien, julle het Maar julle gedien, my moet kinders. Jesus vind in julle storm. Ek gaan draai, maar my vraag aan die kerk van die Here is. My vraag is, kan die Here julle vertrou? Oh yes, dis 'n My groot vraag. aan die Vesters familie is, kan Nou die voel jy baie Here dag het maar julle vertrou? Stil bly. Ek draai net so twee keer. Kan die Here, kan die Here, kan die Here, kan die Here, kan die Here jou vertrou? My Lord. Maar wat vra hy? Oh, kan die Here, kan die Here. Oh, kan die Here, kan die Here. Kan die Here jou vertrou? Kan hy jou sien? Kan hy jou sien? Met sy uitlaat. O, kan die Here jou vertrou? Kan die Here vertrou. Sê amen, soos ek het God sê aan julle plek uitkom. Die Here. Hey, Nou prys die naam van die Here. Ek begroet vanaand ons pastoor wat in jy leiding moet is. maar lekker voel. Elke gesag van die Here, elke vrou, elke jong mens is vanaand wonderbaarlik begroet. Ons laat praat. Ons musikante vanaand is begroet, ons singers. So, Nou omdat hy so groot is. ja. Hy is so groot. Sê die woord dat die berge, die woestyne, dat die waters hom gehoorsaam. Hy hoor hoe lyk jou sonde en jy hoor by die Jy weet, die woestyn is net sand. Maar dat het vir my wil sê dat hy het gehoor om te hoor. Dat hy self gehoorsaam is. Judas. Dat hy die Here kan kom. Wil nie stop dat ek klap. Ek is hier om my familie te bemoedig. Die pad is hier lekker padie. Die is nie 'n lekker padie. Jy wat nog nie dat dier is nie. Maar die lied bemoedig my te sien die koppie. Oh yes. Ek as nie die koppie. Die vyand het gedink ag wat hy gaan vir hulle tot plat trek. Ja. Maar hy het die rekening gehou dat daar is 'n God wat my bemoedig, die wat op die Here wag kry nuwe krag. Yes! Suster Nadia, familie, daar is 'n jong seun wat skryf. Hy sê, Here, hy foon op na die hemel toe. Hy vra, Jesus, is my ma daar? Maar ongelukkig is daar nie 'n antwoord nie. Want hierdie seun wil van mamma sê, "Mamma, vergewe my vir alles wat ek gedoen het." Maar hy kan nie. Hy het nie geleentheid hier gehad nie. Maar die pyn tref hom so dat hy voel. Hy wens daar kon 'n telefoon in die hemel wees om vir mamma tog net te sê, "Mamma, vergewe my." As daar nou iets is wat jy kan verloor, is dit 'n mamma. Hy waar. Ek dink 95 te verloor ek aan terwyl ek by haar bed staan. Vat ek so na haar hande. En die stem sê vir my, "Verstaan dit nog nie. Dit wat jy in jou hande nou het, dis goud." En binne oomblik Is is die ons die waarheid. goud Dit verloor. is so. Yes. En ek verstaan nie, dis goud wat in my hand is, terwyl ek mos nou haar hand so streel. En daai dag toe besef ek my ma is goud werd. Die waarde van 'n ma. Ek wil die kinders vanaand sê, jy gaan haar mis. Ja, waarde soos korale. Jy gaan haar mis. Suster Nadia, jy gaan alleen die huis ran. En die tyd wanneer die vrede storm hier voor jou kom, Oh yes. Oh sal yes. jy sê, "Mamma, waar is jy?" Ai, as my ma nou hier was. Dit maak so seer. Ek kyk vir Kylen, Kylen is 13, Kylen het so die begeerte om in die huis van die Heer te wees. Ek kyk vir Valentino, hy is 16, hy is graad 11. Ek sê, "Here, hou my net vir hierdie kinders. Want hulle mamma's 4 jaar weg." En ek kyk my kleinkinders met die pyn in hulle harte. Die dood kan 'n lelike ding ook word. Oh Jesus. Kinders baklei oor die huis. Ai, dis so waar. Jy weet hulle baklei so oor die huis en al hierdie dinge. Jy het nie daarvoor gewerk nie. Oh yes. Jy het nie gevoel hoekom ons daar nie. Ek het eers vanaand die huis. Maar omdat ons ouers is en ons is lief vir ons kinders. Ons kan aan niks vasklou en vashou hier nie. Dis waar. Of jy jou huis so groot gebou het. Baie dae sê ek vir my man, "Hoekom het hy die huis so groot gebou? Kyk, hier is hy weg." Bekanaal. En weet jy, ek wil die kinders vanaand bemoedig. Dis iets lekker hier. En weet jy, omdat almal nou hier is, voel ek, ag wat, nee, het gaan nou right met my. Ja man, het gaat lekker. Maar as hulle almal weg is. So waar. As hulle almal weg is. Oh yes. Oh Ah, dan voel jy jy gaan op jou knieë val. Maar die Here. En wat die Here my leer. Jesus. Nadia, moenie alleen rou nie. Dankie. Moenie alleen vir mamma treur nie. So. Gee jou kinders so kans om Oh yes. te treur. Oh yes. Want toe ek dink ek treur alleen en ek raak amper van my kop af en die dokter is sê, waar, is waar. "Mevrou Olivier, Ons weet daarvan. ek dink jy gee jou kinders kans om te treur nie." So vanaand wil ek die familie bemoedig. Hou vas, Nadia. As ek so dink hoe een Olivier gesing het, Is waar. die talent by die Here gekry. Dit is so. Maak gebruik daarvan. Prys die Here. Daar's mense wat verlang. Jy het dit, my skat. Jou kinders het dit vanaand. Is waar. So maak 'n wyse besluit. Wys vir mamma, "Mamma. Ek vat hierdie aflosstokkie." En ek hardloop met hom. Yes. Hey. Geliefdes, ek groet vanaand ons pastoor aanleiding, My alle Savior. apostels, alle profete, So, alle manne en vroue van die Here, alle kindertjies is gegroet in die mooi naam van Koning Jesus. Ek dank die Here vanaand vir 'n voorreg wat ek het vanaand om te kan praat van my skoonsister. Oh yes. Ek dink terwyl sy verlede week Woensdag is sy huis toe. En die Donderdag voor dit bel sy my die oggend. Is waar. En sy Ja, sê kom vir self. my, "Berry, jy moet gou kom, want die Here sê jy moet my kom salf." Ek dink, weet u, ek druk dan foon onmiddellik dood. Want ek wil nie verder hoor nie, want ek weet wat gaan nou volg. En ek dink ek gaan sit op my bed. En ek vra die Here baie vrae. En ek praat baie dinge. En ek sê vir myself, "Maar hoekom roep ouma vir my? Hoekom het ouma nie die profete ingeroep nie?" Ons is nie alleen, Here, Here, ek kan nie die werk gaan doen nie, want ek gaan dit nie maak nie. Wil die Here met jou praat. Maar ek dank die Here. Jy moet nie kom vra vra. Ek sit daar en ek praat met die Here. Ek is so nie. En ek sê vir die Here, "Here, ek is geroep om 'n werk te gaan doen." En ek dink die Here gee my die kalmte. Die Here gee my die vrede. En ek dank die Here, ek kon die werk kom doen. Ek dink ek hoor gister terwyl sy die laaste Sondag in die bediening is, Sing sy die lied. Die hemel stel jou Die hemel stel jou nooit teleur. Luister die lied sê. Ek sê jou, soos my Vader kom, ons is Droefheid mooi. is daar. Ons is Geen mooi. harte met Ons by Vader en kom as jy soggens inkom, dan sing ons Geen daai lied. op jou Want ons stoot geslaan. reg uit bidkamer toe. En ek dink ek gaan gisteraand huis toe. En ek bepeins hierdie lied. En ek sê Here, dis darm maar waar. Geen moeite of droefheid is daar. Geen harte met droefheid geskeur nie. Geen lied op die moeder geslaan. Want daar is net 'n gejubel. As die waarheid. Yes. Ek dank die Here. Ek dink ons kom laas Woensdag by die hospitaal. Ai. En ek dink ouma lê daar. En ek moet nie sê vir my ek moet so lank daar gaan sit by ouma, ek kom nou terug. En ek dink die suster vra my wat is my naam? En ek sê haar wat is my naam? Sy sê dan moet u vir mevrou Festus wakker maak. Ek sê maar sy slaap dan nou so lekker. Sy sê sy het name genoem, maak haar wakker dat sy kan weet. Oh julle yes. het gekom. Yes. En ek dink jene en ek sukkel om haar wakker te kry. Dit het baie lank gevat. En toe sy wakker word, ek sê ouma dis Berry. En sy gee so 'n smile, sy druk my hand en sy haar woorde is huis toe gaan. Dierbares, ek dink die vorige week toe ek haar moet kom salf. Sy sê my suster, bid net vir my. Sy sê vra net by die Here vergunning. Vergunning. Ek wil net vir Hey, daai is die Here. huis toe gaan. Hy gee jou gou En ek dink vergunning ons moet om reg te maak. En die Here laat toe dat Hy strek hulle tas op jou ouma. En ek dink terwyl ek daar by haar staan en sy sê bid en ons bid. En ek dink dat tyd raak so lank en ek raak bekommerd. Want die kinders kom nie uit nie. Maar ek sê vir u en ons bid en sy kon saamstem. En ek dank die Here vandag. Ek het nog nooit iemand uit die lewe uit sien gaan nie. Oh yes. Vrede waarmee sy Prys sy wondernaam. gegaan. En ek dank die Here dat ek in haar laaste oomblikke saam met haar kon wees. Here, dankie. Ek dink dit was 'n voorreg. Yes. Dat vanaand die familie bemoedig. Hou goeie moed vanaand. Ek dink ek en ouma die laaste tyd so na aan mekaar beweeg. As ek te lank weggebly het, dan kom sleep sy my aan. Al moet sy iemand vra wat te bring, dan kom ouma aan. En ek dank die Here vanaand vir haar liefde. Ek dank die Here vir haar gesindheid teenoor my. Ek dink dat so lank 1985 ontmoet ek hierdie familie. Oh yes. En ek dank die Here vanaand. Jy mos nog Wat van die Here Johnny vanaand bemoedig. Waar is hy? Wees vanaand sterk. Liewe. Daar is vanaand geen groter liefde as die liefde van die Here om vir julle verder te dra nie. Mag die Here julle behoed, mag die Here julle bewaar. Mag die aand vir julle skyn. Mag die Here julle sy vrede gee. God seën julle. Amen. Halleluja. Ek sê vir die jong manne dankie, ek sê vir die mamas baie dankie. Ons gaan oor na die manne van die Here toe. Maar hier so aan windjie wat waai. So ek wil net hê ons moet ons litte losmaak. Dankie. Laat ons nie 'n bietjie koud kry nie. Jy weet ek staan en sweet sommer so. Want ek het sommer so met 'n pompie gekom om die ekstra bloed 'n bietjie warmer te pomp. Amen. Prys die Here. Nou kom ons kry daardie poortjie naby die Here is naby. Kom ons. Naby, naby. Naby, naby, naby. Naby, naby. Here, naby. Dank die Here mekaar. En die Here. Hey, naby, naby. Naby, naby, naby. Naby, naby. Die Here. Kan die Here. Yeah, Jesus. Hallelujah. Kom ek sien Here so lekker aan op prys. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Glory to be. Hoeveel manne is daar? Prys die Here, hoeveel manne is daar? Is daar so een of twee manne? Prys die Here. Is aangebring. Halleluja. Kom ons waai net so, ons waai net so. Halleluja. Nou kan ons die Here 'n hande klap gee. Halleluja, David sê, was my hart dan nie bly. Toe ek hoor dat ek moet optrek na die huis van die Here toe nie. Hy sê altyd, David skryf, al gaan het deur 'n dal van duister weer. Sal ek geen onheil vrees nie. Net 'n bietjie sagter. Ek sal nie onheil vrees nie, omdat ek ken wie saam met my is. As maar Anna nie die Here gedien het nie, dan kon ons geworry het. Dan het ons die rede gehad om te perform soos ons vanaand perform nie. Maar die Bybel sê, 'n vrou wat die Here dien. Sy water is veel deur. As ons die op is, dan sal ons verstaan wat se waarde die Bybel daarvan praat. Halleluja! Nou ek het haar geken, die Here voordat ek het nou nie gegroet nie. Al die manne van die Here en julle. As jy nog baie jonk en opgeskoot. Die Here julle geroep het. Dan sit jou gawoe. Ek kan nie sê bedroefde familie nie, Aha, omdat die tong van my spreek lewe. daar Ek sy, wil die daar sy. sterk familie begroet. Groet, hallo, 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 hallo. As die mense wat hoor. As ek julle gaan groet en julle seer. En ek bring nog my seer op. My seer gaan nooit herstel. Oh yes. Hoe sê jy ook nog? Man, jou woord is gesout. Dit sal nie herstel nie. Omdat my tong really, hy spreek lewe. Dat is hoekom sê ek, ek groet die sterk familie. Wat by die pad van Mara wel is. Amen. Maar ek wil julle los met hierdie gedeelte. Ek weet nie as julle dit dan verstaan nie. Ons wat daar in die Noord-Kaap kom sal verstaan. As jy praat van 'n dal, dan praat jy van afdruk. Maar ek raak bekommerd. Omdat almal sien net die dal. Maar hulle hou nie rekening dat die son moet weer opkom. Hulle hou nie rekening. Ek sê nie wat. Ongelukkig as jy in die dal is, is moeilik, want jy kan nie rondom jou sien nie. Maar sodra die son opkom, dan kan jy sien, die son kom van agter af. Hallo, hallo, hallo. Die son kom van agter af. Sien jy daai tyd wat jy gedink het die Here worry nie van jou nie. Die son kom van agter af. Sien jy daai tyd as jy geworry het, die Here sien nie jou seer nie. Nadia, die son kom van agter af. Gaan in die dal. Hy gaan nie verby die dal nie. Die son kom steek binne die dal. Dis hoekom sê David, dieselfde dal. Waar julle vanaand in is. Julle sal 'n manier moet vind om uit te klim. Oh yes. Niemand gaan jou uit die dal uit help nie. Vra vir my. Toe my ma sterf, toe raak my dal toegegooi. Maar niemand help nie. Al wat hulle kan doen, is sleg praat. Hulle Julle gaan staan. Heer, dat kan nie. Hulle worry nie van jou as klaar in die taal is nie. Maar die son kom van agteraf. Omdat die son van agteraf kom, sien jy die berg. Jy sien die mooiheid van die dal. Jy sien die netjiesheid van die dal. Jy sien die dal is eintlik so 'n slegte plek. Jy sien dieselfde dal waarin hulle jou vandag, waarin hulle jou wil doodmaak. Daai dal is daar vir jou redding. As maar net agter wat ek speel soms. Ek sal nooit iemand minderwaardig ag omdat hy nie sterk dien nie. Weet jy hoekom ek verstaan nie sy taal nie? Ek sal nooit iemand sleg praat, maar klaar slaat hy is klaar slaat. Ek is hoekom maar wat ek verstaan nie. Waarin hy is nie. Ek sal nooit verby iemand loop en hom nog iets slegs sê terwyl hy klaar nie daar is. Ja, mekaar uit die taal uit. Alles het hoe. Jy moet sag op jou knieë en aanbid. Jy dink die alles van goed gemaak, nee. Dieselfde sondaar wat jy op te neerkyk, jy was ook 'n sondaar. Dieselfde gelowige wat jy so vandag, jy was ook daar. Niemand is vandag beter as mekaar nie. En die Here roep 'n groot boom huis toe. Ek ken dit wat weer. Hy dal. Here. Ek ken nie van wie hy boom geval het nie. Hy boom het geval beslis vir jou. Om te kyk waar jou hulp vandaan sal kom. Maar vanaand wil ek vir jou sê, jou hulp kom van die Here. Prys die Here. Hier bring die Here vir jou die kerk. Anna Bols, Pieter, as het donker raak, jou hulp gaan nie van my afkom nie. Al wat ek vir julle kan doen, ek gaan al bewaar al die jaar, maar ek kan nie help nie. My hulp kom van die Here. Hy het die gemaak. Hy het die taal gemaak. As die mense wat hoor, alles jy nou in die taal moet nie opgee nie. Moet nie ophou nie. As die taal gaan nie vir ewig hou nie. Die son gaan weer skyn. Die son gaan weer skyn. Het maak nie saak hoe sleg jy lyk in die statistiek nie. Die son gaan jou weer optel. Dan maak nie saak hoe baie hulle van jou ken nie. Die son en die Here sê, Halleluja. Ja. Oh yes Lord, kom ons gee God die Here net 'n netjiese prys. 'n Netjiese een. Halleluja, kom ons gee die Here nog prys. Halleluja, kom ons gee, kom ons gee, kom ons gee. Kom ons, kom ons gee. Kom ons gee die Here nog 'n prys. Suster Nadia gaat ook groet. Ek kom ook daarvan af. Dankie. Maar terwyl ek dan uit pyn het, Ali, kwam die lied by my. Hy sê, when I remember what the Lord has done for me. Ja, hoe kan ek dan anders? Hoe kan ek anders? As God vir my is. Weet jy, as jou ma sterf of jou pa sterf, as daar mense wat jou sleg sê, as daar mense wat jou afskryf, daar is jou eie familie wat jou verstoot het. Maar, die Here bly die Here. Ek gaan nou groet. Ons raak excited as het by die dinge van die Here kom. En as het nie tyd vir ons te keer nie. Maar die huis van die Here moet aangaan. Sy heerlikheid, sy heerlikheid moet beweeg, moet beweeg. Ja. Kom maar, kom maar. Dit kan nie wees nie. Weet jy, as julle verstaan wat die dood beteken, sal nie een van julle net so gesit het soos julle hier sit en staan soos julle staan nie. Prys sy naam. Van die dood bring mense na aan jou. Daar sy. Die dood bring jou eie familie na by jou. Die wat jy maar verstoot het. Daar staan my die vrou. Ek gaan nou die familie bemoedig. We gaan net iets los. Daar staan my vrou, Dylan ken haar baie goed. Waar is die vrou? Boetie ken haar ook baie goed. Maar is gewoon net die familie, weet jy. Weet julle, ek en my vrou, ons gaan het ding weer. Toe sy het pa en haar ma verloor. Gaan ons het ding weer waar die familie kom en hulle vertrap. Die korte. Asof sy nog nooit bestaan het. Die zijn zelf wat ook hier staan. Wat ook julle eie mense julle hier sit vertrap het. Ek wil net 'n bietjie met julle bybring. Die lewe kom beklei met jou. Maar met jou brand by Jesus. Wat jy moet besef. Die lewe. Ja, die ek dank jou. Toe die vrou op pad is na die pad toe. Om water te gaan skep. Sy is op pad water toe. Sy is hier op pad met sy ding in haar my. Sy wil 'n bietjie water hê. Oh. Maar Suster Anna het 'n beker by haar gehad. Sy beker was klaar vol. Sy beker was vol liefde. Sy beker was vol vrede. Sy beker was vol sagmoedigheid. Sy beker het al die liefde binne hom gehad. Oh yes. So haar beker was vol. Maar toe hierdie vrou daar bo kwam, het sy nie rekenskap geneem met wie langs die pad lê nie. Julle loop, maar julle weet nie wie loop saam met julle nie. Ons almal sê ons dien die Here, maar as jou ligte reg. Here aan jou vriendekring As jou ligte reg. As jou ligte reg. Trek jou regte vriende. As jou ligte reg. Ek weet, jou ma se rigting was dit. Ja, sy. Yes. Ek weet, haar rigting was weg. Waarheid. Wie van ons het aan die ander se rigting gevolg? So maak van haar seker dat jou rigting wat jy het beweeg, Oh yes. laat dit reg is. My Lord. En ek wil vandag die ding los, ek gaan niks sit. Aha. Maak seker dat jy jou eie beker by jou het. As jy daar bo kom. Maak seker dat jy jou eie beker het as jy daar bo kom. Here, ek prys U. Of was dat dan, ek gaan nie my beker vir jou leen. As hy hier, Ah, ek gaan nie my beker vir jou gee nie. My Lord. Ek gaan nie my beker vir een van julle gee nie. Because dit is my beker. En ek sal water vandag soveel wat ek wil. Maar ek sal my beker vir niemand gee nie. Want dit is my beker. Maar ek wil die familie bemoedig, Suster Nadia. As jy mense jou beker is besig om leeg te loop. Jy moet net weet jou ma het hy self beker aan sy wiel beweeg het. Het sy vir die Here gelos. Van lekker. So julle loop met jou ma se beker. Wie aflos. Boetie, jy loop met jou ma se beker. Oh yes. Niemand kan hy beker van julle afberoof nie. Want daar is nie plek vir ander goede nie. Daar is niks plek vir ander goede nie. Maar die Here gaan julle seën vanaand. Prys sy naam. Oh, so lekker. Halleluja. Kom ons gaan oor die Bybel. Hy lê sy lewe neer. Dit Hom ken. Dis vir hulle wat hom nie ken nie. Halleluja. Die waar is Apostel Charles gaan ons bedien in die onfeilbare woord van die Here. Praise Him. Mighty God. Kom ons sê die Here so 'n prys vanaand. Ek sê kom ons loof weer die koning, halleluja. Halleluja. Want hy is net voor om aan te neem. Sy naam is die Raadsman. Die sterke God. Die ewige Vader. En die Vredevors. Kom ons sê die Here so 'n prys. Halleluja. Dat dierbaar is hier op my verskoon, maar ek het 'n versoek vanaand. Kom ons vertoon, ek soek doodste stilte vanaand, net 'n sekonde. O, okay. Die respek vir mamma. So. Jesus. Halleluja. Die Here is mooi. Daar's niemand soos my Jesus. My begroeting is Apostel Brand. Maar Catherine, Aposteles is wonderlik gegroet in Jesus naam. Daar's geen ander naam wat ek vir julle kan begroet nie. Prys sy naam. Die fivefold ministry is wonderlik gegroet. En hier is 'n verskillende kapasiteite. Elke kerkleier, Oh yes. Apostel Dan is gegroet in die wonderlike naam van die Here. Okay. Geseën. Nou hier sit groot stamme vanaand. My Lord. Ek het 'n versoek. Koning. So 'n klein bietjie harder die mic asseblief. Dankie. Nou hier sit groot, uit respek het gesê. So. Hier sit groot stamme vanaand. Ek dink gister as is dit Nadia by my. Bossie gaan nie niks sê nie. Sê is my beurt vanaand. Here sê observe. Hier het 'n vrou gesit wat swart aan het. Oh, as hy ene wat daar En ek maak my hart gerus. is van Wesbank. Wat ene? Hier moet Want ek het 'n pad met hierdie mamma gestap. Ja. Die Here het toegelaat dat ek op binne 3 maande het ek haar geken. En ek sê dankie vir die Here dat ek hierdie groot boom geken het. Ek dink laas week begrawe ons my oom Piet. En soos die manne hier gehaal het, wat vanaand het hulle laas week ook gehaal het van die Here. Ek hoor die man praat van David, Lara word ons kas. Nou toe. So. maar dit kom by my vanaand. Verheerlik jou in die Here. David het gedans van die Here. Ek was laas ek so ver in Lotusrivier. En ek het gedans vir die Here. Oh yes, oh yes. Want my ma was 'n ballroom danser. Hey, super. Ek sê man, sy my seun. Kyk, sy was soos plate gewees op jou koning vandag. Jy gaan dans vir die Here. Daar sy. Sondag En voordat ek vanaand vir my klaar maak vir hierdie diens, gaan ek in 'n stilte My Lord. en ek sê Here, hierdie familie wat ek na toe gaan, wat moet ek van hulle saam my neem? Ek moet 'n posbrief vir hulle wegvat. So. Jesus, Jesus, My Lord. Jesus. Ek moet 'n posbrief vir hulle wegvat. Dankie. Here, die brief. Kom van hier af. Oh yes, oh Want ek yes. moet oorhandig. By hemelruimte verbygekom. Iemand wat my stem kan hoor. Dis kan Centaurus. En die Here sê, my seun, niks anders as net die boodskap Oh yes, oh wat ek yes. vanaand vir jou gee. Prys die Here. Ek wil vir die familie sê, ek is vanaand hier om die brief Dankie. af te gee. Daar sê. Maar Festus is nie meer hier nie. Oh yes. Maar dit was 'n groot boom So. wat weggeruk is Sy het skaduwee gegee. deur die kwaad. So. Apostel is nie meer hier nie. My Lord, is waar. Groot stamme is weggeruk Is waar. deur die kwaad van die dood. Jee, daar het Mama is nie meer daar nie. Dit was nog nie hoop. En ek vra vanaand, Here, watter kant? Ja, die bemoedigings het vanaand uitgegaan. Die bemoedigings het gister uitgegaan. Maar God het toegelaat dat u hoor vanaand van die rigting. Iemand het gesê die dood het 'n manier waar hy families teenoor mekaar laat opstaan. Maar vanaand het die Here hierdie brief wat hy wil oorhandig aan hierdie Festus gesin. Toe papa val, toe vra hulle op wie gaan die mantel val? Shataraboshinalaba. Here, Here. Hier is so 'n wonderlike atmosfeer. Atmosfeer waar jy uit jou naadheid verbars. Ek dink die eerste Sondag wat ek van moeder ontmoet, Ja. sê hy Sondag ek wil net die Rome aan julle bekendstel. Oh yes. Kry net die reuk, man. En wanneer jy die reuk het, halleluja, sal jy self kom. En terwyl ek daai Sondag middag, nou ek is baie lief vir evangelist en sy, terwyl ek daar ook gaan met die man van die Here, want ons het altyd 'n diens na Sondag se diens waar ons toe gaan. Prys die Here. Oh. En terwyl ek daar omgaan, God se bestuur, sien ek maar hier sit die moeder nog altyd Prys sy naam. en die kinders. En terwyl nou sus vir my sê maar, apostel wil hier nie. Toe sê ek nee, is alright maar, laat hulle sommer klim. Nou voor my ma klaar gepraat, sê ek nie, die maar is klim. Ry. Ja. Nou so gesindheid het ek. Dankie. En ek kom nader, ek trek die ven voor die hek. Ek sê maar kom Piet, die hek is oop. En ek sê mama, nou vat ons hom. En ek sê kom Pieter. En ons vat die stoel. En ons vat die stoel. En ons lei vir mama voorin. En sy sê nou possie, maar hierdie ding is hoog. Maar mama klim. En sy is binne. Ons het van hy hoë wans. En terwyl ek so aan die treesmeels kyk, sien ek dat die saak is gelei. En ek sê, Here, hier gaan ons. En terwyl ek gaan, sê ek, dierbaar is maar ek weet hom waar ek gaan, want my familie is aan die kant van BLH. En ek gaan. En terwyl ons hier kom, sê sy possie, maar hier moet nou draai, laat hy vir my net so voor die hek kan stop. En ek kom voor die hek stop. En ek lei hy. En Pieter bring weer die stoel. Maar mama is sterk, man. Ek sê dit was 'n vrou wat sterk was. Tot op die laas. Iemand wat my stem kan hoor. Terwyl sy uitklim, gaan sy nog so nader na die stoel. En sy sat. Sy spat van nader. Aan die deur, dus sy sê, sy gaan nou 'n bietjie sit daar. En sy sê, maar pos jou sien vir u volgende week. Iemand wat my stem kan hoor. Sy het 'n begeerte gehad om weer in die huis van die Here te wees. Die week daarop. En halleluja, die Sondag. Terwyl sy haar klaar maak vir die diens aan die kant van Kleinvlei. Raak sy siek. Maar sy was tot die uiteinde sterk. Yes. Oh yes. Die woordjie sterk beteken nou vandag. Terwyl ek die tyding kry, maar ek sit in die diens en my oog val daar aan die linkerkant, maar ek wag vir die familie, ek wil hulle sien. Maar ek sien nie die familie wat ek wil sien nie. En ek vra myself, Here, skenk genade. Ek weet nie wat die hoekom sê nie, waarom sê. En na die diens klaar is, sê apostel het moet bring. Maar die mamma het siek geraak. En het moet na hospitaal toe gegaan. Terwyl ek huis toe gaan, bedroef. Die aand bid ek voor die Here. En terwyl apostel vir my die maandag die boodskap stuur, dat hy wil graag hospitaal toe gaan na die moeder toe. Dat ons net vir haar gebed sal doen. En ek laat weet vir apostel Sondag, sê die daar. En ons sal aber net 'n bietjie by mekaar gekom het om te bid. Sê man van die Here, ons gaan hospitaal toe. En terwyl ons by die hospitaal kom, weet u mos dat Lucifer staan al weg. Yes. En ons kom by die hek. En dit is nie sommer saak om maar in te gaan nie. Want as jy yes and you know him, that one is already in and you must wait in. En ek raak stil. Ek sê, Here, ons is op 'n saak. En hy sien my Bybel en my olie en hy sê, "But I know you want to go pray. But you can go through, pastor, you can go." En ek kyk waar is apostel en dink, as ek nou terugdraai nou vir apostel te vang, dan is my kans verby en ek is in. En ek maak het sommer vinnig agter my toe. Daarom trek ek mos my uniform Luister man van die Here. op. En terwyl ek in die gang afstap, amper soos iemand wat weet waar mama lê, stap ek straight na mama se bed toe. En die kinders staan om die bed. En haar broer staan aan die kant. En ek vat my olie en my Bybel, ek is gereed om te werk vir Jesus. En terwyl ek sê, die suster sê, meneer, maar is die perfume wat jy gehet het? Ek sê, nee, is net die botteltjie. Ek moet gou die duiwel gou na ver gooi. En terwyl ek nader kom, maar mama, en sy sê, apostel, kom op. Sy was sterk tot die laaste uur. Minuut en sekonde. Terwyl ons bid, ek en apostel Brand, dierbares bid. Ek sal haar. Het ek daar die tyd geweet dat ek neem afskeid van mama Festus. May your soul rest in peace. Halleluja. Ek dink ons almal is vanaand hier van verskillende kerke. Mama het waar sy gegaan het, het sy baie vriende gemaak. Is die waarheid. Baie van ons soos ons hier sit kan 'n storie vertel. Die vir Swellendam geken nie, maar die hulle. Ek staan so gisteraand daar en kyk so oor. Dis waar. Oor die skade. En ek kom by my dat mama se bure, die wat rondom haar gebly het, was bystand vra. Julle is nie te vergeefs. Ek vergeet het. Want julle het vir mama Festus bygestaan. Is waar. Terwyl ons van heiden ver is, As die reine waarheid. was U hulle naby Ons het nie vir Swellendam geken en nie, vir haar die hulle. geondersteun. Prys die Here. Ons gooi nie julle weg nie. Ons dink nie aan die neighbors wat vir haar was daar. Daai bakkie kan praat. Maar vanaand wil ek vir julle sê, julle het die beste deel weg. Ek dink, haleluja, dat die kinders is vanaand hier. Ja, die dood kom soos 'n dief in die nag. Maar God is vanaand die trooster. En die Here sê, vat hierdie brief vir die Festus gesin. Koning. So. Vat hierdie brief. Daar sê. Iemand wat my stem kan hoor. Ek raak excited. Hoor wat sê die Here vir die Festus gesin. Miskien dink jy dat die Here het van julle vergeet. My Lord. Ek het nog nie 'n papa verloor of 'n mamma nie. Maar ek weet wat is dit om 'n kind te verloor. Is waar. Maar ek het nog nie 'n pa verloor nie. Vra vir Catherine. Ek het nog nie 'n mamma verloor nie. So waar, so waar. Is waar. Maar hoor wat sê die Here in hierdie brief. Is de aarde. Hy sê in Psalm 116 vers 15, hy sê die dood van sy getroue dienaars is kosbaar vir die Here. Here, ek is u dienaar. Ek het u sit vanaand hier. Waar staan ons saak vanaand? Waar bevind ek myself vanaand? As ek my hand in my boesem steek, Here, waar bevind ek my? Ek kan nie my broer vergewe nie, Pastor Kevin. Maar ek is op pad hemel toe. Maar Festus het diep spore getrap. Maar wat van my en u? Wat die agterbly? Is die waarheid. Ek sê by my hoopie, sy begrafnis laas week sê ek Jonathan het die reis gehardloop. Oh yeah. En sy het geval, maar sy het opgestaan. Sy het opgestaan. Of sy nou eerste gekom het, of tiende gekom het, maar sy het die reis volëindig. Is die waarheid. Maar sy reis is volëindig, man. Kom ons sien die Here so 'n prys. Hoor wat sê die Here? My seun, luister baie goed na wat ek vir jou sê. Daar sê. Spits jou ore vir my woorde. Aha. Moet dit nooit uit die oog verloor nie. Hou dit altyd in gedagte. My woorde beteken lewe vir die wat daarna luister. Aha. Gesondheid, woe, vir die hele liggaam van die een wat hulle betekenis ken. Here. Een Sondag bemoedig manne, mama. En sy gee 'n getuienis waar God haar genees. Prys sy naam, prys sy naam. En die Here vat my dieper, hy extend haar lewe met haar familie. Tyd kan die Here al van mama weggevat. Hey, want God het haar lewe gespaar. Want hy weet when is the right time to take go. Die man wat die voorskrifte voorgehou het. Ja. Iemand wat gehoorsaam was. Iemand wat aangetoon was. Prys sy naam. Iemand wat luister na die stem van die Here. Iemand wat doen wat die Here wil hê sy moet doen. Ek dink vanaand die Here is in die teenwoordigheid. Die Here is vanaand hier. Die Here is vanaand hier. En ek is op pad om klaar te maak. Maar hoor net gou hier. Halleluja, die Here sê, Here. bo alles. Aha. Hey, wees voorsigtig Oh yes. met wat aan jou hart aangaan. Here, dankie. Hey, In die verborgte. wat jy dink, bepaal alles wat jy doen. Hy is die verborgte kant. Moenie lelike dinge sê nie. Bly weg van lappe praatjies. Dankie Here. Kyk reguit vorentoe. Vanaand wat ons Bly gefokus op wat voor jou is. Daar sy. Merk jou pad duidelik af, Oh yes. dan sal jy seker wees waarheen jy gaan. Moenie links of regs van jou koers afwyk nie. Here, Bly weg van wat verkeerd is. daar. En die woord van die Here is geseën. Nou mama Festus, Pragtig. julle hoor wat ek sê. Ja. Ek sê vir 'n godsman gisteraan, soos jou lewe is, het jy nooit geweet met wie jy het gaan eindig nie. Oh yes. Maar God maak dit moontlik, my suster, Here, ek kan bid. dat mamma dit eindig met lieflike mense. En ons gaan van lieflik bære. Ek sê nou vir suster Nadia Saterdag, moet ek my familielid gaan wegbære. En Sondag as ek weer terug by mamma Festus Prys sy om naam. vir haar te rus en te gaan lê. Daar sy. Daar sy. Ons sal dit nie vanaand verstaan nie, Hey. maar jy ken jou geboortedatum, Come on. maar jou sterfdatum ken jy nie. Hey, prys sy naam. Terwyl ek daar sit, suster Nadia, sê die Here, kan jy recall die klank van Titanic Aha. toe die alarm afgaan? Here. Ek sê ja, Here. En hy sê maar luister dit gou net weer. En ek google gou vinnig daar. En ek hoor die geskree van die stemme. En ek hoor help. En ek hoor help. Die Bybel sê dit gaan 'n geknars van tande wees. Niemand wat my stem kan hoor. 'n Geknars van tande. Apostel Charles sal jou nie kan help nie. Apostel Dan sal jou nie kan help nie. Totaal nie ek nie. Ah. Apostel Sonti kan jou nie help nie. Satarabasendalabasi. Die begrafnisondernemer sal jou nie kan help nie. Iemand wat my stem kan hoor, ek sê sy wonderlike atmosfeer. Halleluja. Ek sê halleluja, ek is deur mekaar. Ek sal jou nie kan help nie. Mayo. Terwyl ek so op die pad is Here. en ek ry op die N1 Ai. na Platte Kloof se kant toe. En ek sê, Here, wat maak die papa nou? En ek voel hom. Right, en ek gaan die bult op. En ek sê, Here, maar die saak voel nie as die bult nie. So wil die Here hê, ons moet hom dien uithoudend tot die dag wat hy sterf. Ek lê een tyd op 'n hospitaal. En die evangelis November sê, wat die daar? Ek gaan dit nie maak voor Sondag se diens nie. Iemand wat my stem kan hoor. En ek sê vir myself, halleluja. Sondag is ek in God se diens. En ek kan daar die lied sing. Ek maak die vensters oop. Laat 'n bietjie son skyn aan. 'n Bietjie son skyn om. En toe die Here daai lied hoor, toe sê die Here, staan op en word verlig. Hey, Jesaja 60. Die dokter kom by my. Hulle stoot my aan die weste kant van Tygerberg waar die sterfte plaasvind. Okay. En ek kyk so en ek sê myself, maar my boetie se vrou het daar gesterwe. En ek sê hoe ek was op my knieë met my Bybel, Here. wat ek nog jong was. Toe my boetie se vrou sterf. Here. En ek lê daar. Ek sê, Here, nee. Ek wil in die kerk gesmoor. Wil nie daar lê nie. Here. Terwyl die dogter weg is van my. Sê jou hart klop nie. Jou pols klop nie. Right ou. Jy is weg. En hy sê, die man moet julle nou hier keer stuur. Ons wag vir Charles, want sy tyd is verby. Aha. Maar iemand kom daar deur. En sê, hou so 'n bietjie vas met die professor. En terwyl die professor kom, en die professor sê, jou hart is een van die sterkste harte wat jy kan kry. Niemand wat my stem kan hoor. Ek sê jy het nie iemand se DNA nie, maar jy het God se DNA. Die sterkste hart wat jy kan kry. Dankie. Nou iemand gaan dink miskien vanaand, dierbares, pragtig gesê. Soos pa sê, sy moet jou lekker hou. Jy moet lekker wees. Hy sê hier nie. Jy moet lekker. Hy sê sy moet vir jou lekker hou. Maar maak ek kan hy die treine skoon. As sê hy possie, sy moet jou lekker hou. Ek wil hy deur moet blank. Hy deur moet blank. Hy deur moet blank. Sy moet jou lekker hou, man. Maar die Here is so dierbaar is. Mama Festus is speel nie vanaand nie, Alles is God getrou. maar geur sal altyd die wees. As jy waar. Die aroma sal altyd die wees. Die aroma. Hierdie bome. Nou iemand wat 'n bietjie perfume wil hê, kan jou gee. Kan smyt daar. Maar die aroma van die Heilige Gees, Sê binne binne in God. dis die aroma wat jy moet afgee. Smyt hulle by die perfume. Ja. Waar? Dit is nog weer. Luister vanaand. Los maar die praat. Boodskappe het uitgegaan tot op hierdie punt. Men slaan ek aan. Vanaand gaan ek hier vanaf weg. Die brief was afgegee. Oh ja. Daar sy sak en asdiens ja. Die saad het geval op groot vrugbare grond en een onvrugbare grond. Blank my polisie laat niemand kan sien. So ossie ossie. Ossie. Hulle vra voor ons van iets. Nou waar vanaf kom die man? Ek is een van die Davids. Aha. Die agter. Terwyl Pastor Kelvin vir my sê, dienaar, kom man. Kom. Die ordeinings gaan nou afkom. Die hoofmanne wag vir ons daar aan die voorkant. Kom dan. Ek sê nee. Wag. Ja. Die uurglas So. is besig om uit te loop. Jy's geworry oor ordeining. Maar Maak seker dat jou naam in die boek van die lewe is. Hey, worry oor oordeling. Al sê die mense vir jou wat op aarde is fyn. Hulle hou van jou titel. Hulle hou van jou label. Maar jy weet my naam is in die boek van die lewe, so alles kan verbygaan. My naam is in die boek van die lewe. Kom ons sê die Here so 'n prys. Nou hoor goeie. Dankie Here oor die brief. Ek maak klaar. So. Ek wil hê julle moet vanaand sien. Die Here gee die opdrag. Koning. Die brief moet jy gaan afgee vir die Festus gesin. Maar laastens wat ek nou die boek toemaak. Pastor Willem, Dankie, Willebees. sê die Here is nog nie klaar nie. Twee mantels moet op iemand nou vang. Hoor net. Iemand hoor nie vir my nie. Ek sê julle hoor nie wat ek sê nie. Twee mantels, sê die Here, moet op iemand val. Ek sê jou, ons hierdie gong maak die vrykoop. Oh, Jesus. Prys die Here. Ja, Dis 'n vraag. dit is so. Toe ek vir my cousin sê, are you ready? Want die Here sê, titel jou woord vanaand, kry jou gereed. Toe sê hy vir my, nee, ek is hier reg. Twee mantels sê die Here vanaand. Het val. Maar ek wil vanaand vra, Suster Nadia, prys die naam van die Here. Shataraboshina. Here, U geer in hierdie huis vanaand. Prys sy naam. U geer het deur jou vanaand, Here. U geer het jou vanaand, Here. Sjoe. Here Jesus. Sjoe. Halleluja, Here. Oh, Here, ek kan wat hier my God. Here, wat, Here, wat, Here, wat. Here, Here, ek voel die Here. Ek voel die Here, ek voel die Here. Ek voel die Here. Woo! Dankie, Here, dankie, Here. Dankie, Jesus. Glory. Smaak. Suster Nadia, my dierbare sit vir my op daar stoel. Sit vir my op daar Daar is Anna, ek sien haar. Dienaar is besig nou om 'n video te maak. Die mantel wat die Here wat praat van. Val op u en val op u hoof. En die Here sê waar jy sal gaan en waar jy jou voete sal plaas, daar die grond sal skud. Yes. Iemand wat my stem kan hoor. Ek het dit nie verstaan nie, apostel. Maar toe ek die eerste dag my voet in Durbanville sit, by my werk toe voel ek hoe die kompleks se grond skud. Die Here sê hierdie grond is heilig. Waar jy sal vlieg, man van die Here, sal God met jou wees. En daardie ligging wat jy gaan voel, gaan die hemelse atmosfeer wees. Woe! Here, Here, Here. Dis atmosfeer. Jy. Dit vat my terug. Oudtshoorn Dysselsdorp. Se Boesman klonkie die. Maar ek is lief vir die Here, man. Die Kaap het nog nooit 'n Boodskap gehoor van die fondamente van die Here skud. Maar die mantel val vanaand op my suster en op die oom. And I want to conclude. May the grace of God and the blessing of the Holy Ghost always rest upon your life. Ek sê die Bybel sê, goedheid en guns sal jou volg. Nie jy goedheid en guns nie. Goedheid en guns sal jou volg. As iemand is in hierdie huis wat sê apostel of pastor of evangelis of volk bid saam met my. Ek skop nie teen die prikkels nie. Halleluja, maar ek is hier. Bid vir my. Ek het 'n kans. Die uurglas is besig om my te Kom ons staan vanaand, die wat kan staan. Vader, in die naam van Jesus, sê ek vir U dankie vir die heilige woord. Dankie dat U, my Vader, Here, U die hele deel net weer aan, Here. Here, skatting sal vandaag plaasvind. Redding, Here. Here, mama roep 'n konferensie by mekaar. Van heinde en ver, Here. Skenk ons genade vanaand en red ons siele, Here. Dankie vanaand vir die woord wat uitgegaan het. Dankie vanaand, Here, dat U, Here, ons toemaak onder die kosbare bloed. Baie, baie dankie, Jesus. Halleluja, dankie, Here. Jesus. Halleluja. Kom ons sê die Here so lekker hande vrij. Glory to Jesus. Halleluja. Ons gaan die offer opneem soos ons ooreengestem het gisteraand. Ek sê vir apostel Charles baie dankie vir die woord. Amen. Hy het die brief in die posbus kom gooi. Wat u daarmee maak is u saak. Wat ek daarmee maak is my saak. Kom ons kry so lekker koortjie. Dan neem ons gou die offer op. Dierbaar is, ek moet 4 uur moet ek al in my skoene wees môreoggend. Amen. So ons gaan dit kort nou. Ek kan sommer bid en die seën ook uitspreek as u nie vinnig genoeg kom nie. Prys die Here. Kom ons sê die kinders, ag, die offer op. Okay. Vir die wat die kinders gee nie. Hallelujah. Yes, hallelujah. Ek kom op my tyd. Hallelujah. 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 Ek kom op my tyd. Ek is jou op jou lang las gesien by Brahman. Jo. As van haar aan de kant nie. Hy het er mos wel skryf op my broer. Ek weet. Ja, my broer. Ja, dankie my Brahman. Ek hoop Ja, ek sien jou ma is so lekker. Hy is bly en wat is hier man? Nee man. Hallelujah. Hallelujah. Hè? Ek het nou laat met dit gesê. Nou kom my ma af, kom my ma afgestuur van jou. Ek weet nie hoe ze afgestuur het, die Dinsdag gekom Ek ry nie meer op. Ek ry net hier. Let me on the planet. Ay, man. Hallelujah. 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 Ek ry nie meer op. Ek ry net hier. Let me on the planet. Hallelujah. Hallelujah. Ay, hallelujah. Ek hoor vir my kan. Hallelujah. Hè? Ek ry nie meer op. Ek weet nie maar klink, jou speel swak. Ek ry net. Wat nou my broer, joh? Jy loop die man my broer. Oh, was aan met my gitaar, joh. Hallelujah. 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 Yo, my broer, dis hy toe die man en al my loop gesing my broer. Joh, bravo jou pa. Ay, man. Yummy. Yay! Sayap! Ay, man. Dis die hallelujah. Dis die hallelujah. Ek hoor vir my kan. Yay! Dis die hallelujah. Hallelujah. Ay, man. Yalla kabati. Hallelujah. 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 Ek hoor vir my. Ay, man. Tell 'em all. Tell 'em all. Tell 'em all. Tell 'em all. Ek hoor vir my. Hallelujah. Yeah! Yeah! Ek hoor vir my. Hallelujah. Ek ry nie meer op vandag. Ek ry net hier maar maar. En ja, dan gaan ek luister. Ek hallelujah. Hallelujah. Ay, man. Oh, Here. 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 Yes, hallelujah. Hallelujah. Ek hoor vir my kap. Hallelujah. Yay! Sy. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Halleluja. Broer Roy, staan gou hier nader, ek het die baie lank laas gesien, ek sien ek kry 'n maggietjie. Kom staan hier langs my naam lyk nes ek. Ek gaan vir ons gou die offers inneem, Apostel Daan. Ek gaan vir ons die dienswerk van die Here afsluit. Apostel Brink gaan vir ons die seën uitspreek. Ons sluit ons oë in die vrese van Heer. Vader, ek slaan my oop na die berge. Here, waar my hulp vandaan is, my hulp is van U wat hemel en aarde gemaak. Here, ek wil vra, Here,